Ons gaan saam lees uit Markus 6 van vers 53 af, maar kom ons bid eers saam. Baie dankie Here vir die voorreg om u woord saam te lees en nie net daaroor te dink nie, maar ook toe te laat dat u ons vorm deur u woord en deur u gees. Dankie o Heilige Gees dat u ons almal uitgekies het as tempels om in te kom woon en dat ons hierdie dubbele seën, hierdie dubbele voorreg het dat u van buite af deur u woord en deur medegelowiges ons vorm, maar ook van binne af. Dankie dat u ons herinner aan al ons Here Jesus se woorde, se lering en se voorbeeld. Help ons om dit te doen, dat dit nie net woorde sal wees nie, maar dat dit ook beslis sal oorgaan tot dade. Ons weet u is hier by ons. Ons maak ons ore oop, ons maak ons harte oop. Ons lewens is oop vir u, Here. Amen. Uit hierdie gedeelte gaan ons bietjie nadink oor die vraag hoe om God met my hele hart te dien uit hierdie gesprek wat Jesus hier het met die fariseers. Ons lees Markus 6 van vers 53 af en ek lees uit die 2020 vertaling. Nadat hulle na die oorkant gevaar het, het hulle by Genesaret aan wal gegaan en vasgemeer. Toe hulle uit die boot klim, het die mense hom, dit is nou Jesus, dadelik herken. Hulle het haastig deur die hele landstreek gegaan en die wat siek was, op slaapmatte begin aandra na waar hulle gehoor het hy is. Waar hy ook al in gehuggies of in dorpe of op plase gekom het, het hulle die siekes op die markpleine neergesit en hom gesmeek dat die siekes selfs net die soem van sy bokkleed kon aanraak en almal wat hom aangeraak het, is genees. Die fariseers en sommige van die skrifkenners wat van Jerusalem afgekom het, het toe by hom byeengekom. Hulle merk toe dat sommige van sy disippels brood eet met onrein, dit is met ongewaste hande. Die fariseers en al die jode eet immers nie, tensy hulle hulle hande deeglik gewas het nie, omdat hulle vasklou aan die tradisie van die voorouers. En wanneer hulle van die markplein afkom, eet hulle nie voordat hulle hulle self gewas het nie. Daar is nog baie ander oorgeleverde gebruike waaraan hulle vasklou, die was van bekers, kruike, koperhouers en eetbanke. Toe vra die fariseers en die skrifkenners hom, waarom tree u disippels nie op in ooreenstemming met die tradisie van die voorouers nie, maar eet hulle brood met onrein hande? En hy antwoord hulle, Jesaja het tereg oor julle skynheiliges geprofeteer, soos daar geskryf staan, hierdie volk eer my met die lippe, maar hulle harte is ver van my af. Te vergeefs vereer hulle my, want hulle onderrig as leermeesters die voorskrifte van mense. Julle versaak die gebod van God en klou vas aan die tradisie van mense. Hy het ook vir hulle gesê, julle verstaan die kuns goed om die gebod van God op sy te skuif en sodoende julle tradisie te handhaaf. Want Moses het gesê, eer jou vader en jou moeder. As 'n mens vir jou vader of jou moeder sê, watter voordeel u ook al van my sou kon ontvang, dit is korbaan, dit beteken dit is 'n offergawe. Dan hoef 'n mens hoegenaamd niks meer vir sy vader of sy moeder te doen nie. So ontneem julle die woord van God sy gesag deur die tradisie wat julle oorgelewer het. En julle doen ook nog baie soortgelyke dinge. Tot sover. Ons hou maar hierdie hele gedeelte in gedagte. En ons wil kyk wat Jesus vir die fariseers en vir almal wat daar by hom is probeer sê, is hoe om God met jou hart te dien en nie net met jou lippe nie, want hy haal Jesaja aan wat al geprofeteer het, julle harte is ver van my af. En nou gebruik Jesus 'n interessante voorbeeld, ek wil net so vinnig daaroor iets sê, want dit is
nie baie moeilik om te verstaan nie, maar dis 'n ou Joodse gebruik, die sogenaamde korban, en die Jode, veral die Fariseërs, het dit liderlik misbruik. En dit was wanneer hulle nie hulle ouers wou versorg finansieel nie, dan het hulle gesê, o nee, hierdie geld is offergawe wat op 'n stadium nog tempel toe sal gaan, en dan het hulle hulle ouers afgeskeep. En dit was 'n totale verdraaiing en 'n misbruik van die sogenaamde korban beginsel. Die mens moes geld op sy sit vir tempelbelasting, sogenaamd eerder offergawes, maar jy kon dit nooit doen ten koste van om jou eie familie, jou ouers af te skeep nie. So dit is net so 'n kort verduideliking daaroor, nie baie belangrik nie. Dit is net een voorbeeld wat Jesus gebruik om te sê hoe skynheilig die Fariseërs is. Nou, my pa was Koos van 'n Merwe, maar ons is allemaal trots daarop. Ek weet ook nou nie waar kom die moderne grappies van Jan van 'n Merwe vandaan nie. Ek is nie skaam vir Koos van 'n Merwe se grappe nie. My pa het ook vreeslik geniet. Maar daar is mos die een interessante storie van Koos van 'n Merwe wat nie daarvan gehou het dat hy Koos van 'n Merwe was toe nie. En hy gaan toe na die binnelandse sake toe en hy betaal die 100 rand om sy naam te verander en hy kom by die huis en sy buurman sê vir hom, nou wat is jy nou, wie is jy nou? Hy sê, ek is nou Koos Swanepoel. Ek is trots van 'n Merwe. Maar as ek nou daar in Jesus' tyd in die eerste eeuw geleef het en ek het dalk 'n Fariseer vir 'n familie gehad, natuurlik nou met die kennis wat ons nou het en hoe ons nou die evangelies kan lees en veral sien hoe Jesus hulle aangevat het, nee, as ek daai tyd 'n Fariseer in my familie gehad het, sou ek het liever verswyg het. Ek sou my van gaan verander het as dit moes. Want die Fariseers het skande op skande gemaak en dit eintlik dalk nie eers besef nie. Jesus het hulle telkens uitgewys op hulle fout, op hulle skynheiligheid, en dit het ons nou hier ook van gelees. Ek gaan sommer vir u sê, dit is waaroor ek nou in hierdie paar minute wat oor is nog met u wil praat. Hy praat met hulle oor wat mense sien en wat God sien en graag wil sien, en daarom sê hy, hoekom dien ons God nie met ons hele hart nie, anders as wat die Fariseërs dit doen. Nou ons moet onthou, hierdie Fariseërs kom van geslag tot geslag al 'n hele paar geslagte, waarskynlik met goeie bedoelings. Hulle het gevoel, hulle is verantwoordelik om die wet te dra en te interpreteer en die volk te leer, maar in die proses het hulle die wet verafgod. En hulle het amper in soveel woorde ook verkondig dat die wet moet aanbid word. En dit was nooit God se bedoeling nie. En daarom in Jesus se tyd kom hy en hy kom wys hulle verkeerde leer, interpretasie en hulle leefwyse telkens uit en hy's kras met hulle. Ons ken hom amper nie so nie, nee, hy's liefdevol teenoor alle mense, self tollenaars en sondaars wat deur die hele volk verafskie is, die gaan kuier hy by en hy eet saam met hulle, maar vir die Fariseërs het hy nie een kompliment nie. Want Jesus sê, hulle is die opperste skynheiliges. Gaan lees maar 'n hoofstuk wat Markus nou nie so breedvoerig behandel nie, Matteus 23, daar's 7 uitsprake teen die skynheiligheid van die Fariseërs. En hy sê, hulle is blinde leiers. Hy noem hulle selfs 'n baie lelike ding, hy sê hulle is slange, hulle is 'n addergeslag. En ons weet dat eintlik is die slang simbool van die bose, die reptiele, en was in die Joodse verwysing net boos. Verwysing na die bose. Die rede daarvoor was, wat ons hier gehoor het by Jesus, oor en oor sê hy vir hulle, julle klou krampagtig vas aan julle eie tradisies, wat deur mense oorgelewer is, wat nie van God afkom nie. En ons verstaan dit nou nie heeltemal so nie. Ons dink sommer dadelik, dis 'n verwysing na Moses se 10 gebooie. Dit sluit dit in, maar daar was oor die 600 reëls wat deur mondelinge tradisies oorgedra is. En nou moet jy ook onthou, ons dink die 10 gebooie van Moses, dit moet asseblief tog nie aanbid word nie. Maar weet jy dat dis omtrent 500 jaar voor Christus eers neergeskryf. Dis maar oorvertel en oorvertel vir eeue. En die grootste deel van die Ou Testament is plus minus 500 jaar voor Christus eers neergeskryf. So baie van die Ou Testament is maar mondelinge tradisies. En daarom dat alreeds in die vroegste profete se tye
waarsku die profete al, en 'n profeet soos Jesaja wat gesê het, die Here deur die profeet gesê het, hierdie volk, hulle eer my met hulle lippe, maar hulle harte is nie waar hulle moet wees nie. Jesus wys dit duidelik uit en hy sê, wat is julle so besorg oor hierdie gehande wassery? En daar gaan nou nog beter verduidelikings kom later ook, waar Jesus sê, oor wat hulle eet, dis nie wat in die liggaam ingaan wat 'n mens onrein maak nie, maar dit wat uit jou hart en uit jou mond uitkom wat jou onrein kan maak. Maar die fariseers het letterlik soos polisie mense gestaan en kyk, wie was nie hulle hande behoor. Hier het ons ook gelees, en hier staan nou, as hulle van die markplein afgekom het, want dit was vir hulle onrein, as die fariseers van die mark afgekom het, moes hulle gaan was, en dan moes hulle ook hulle stoele was waarop hulle sit, hier staan nou hulle eetbanke, dis die stoeltjies waarop hulle gesit het om te eet, hulle het dit gewas voordat hulle geëet het, en toe hulle sien maar die disippels doen nie hierdie uiterlike tradisie so, dit was so ritueel, hulle het sulke rituele gehad, toe sê hulle, o nee, hierdie disippels, hulle kan nie gelowiges wees nie. En daar was baie meer nog drakoniese maatreëls wat die fariseers nagevolg het, maar alles uiterlik. Niks het uit die hart uitgekom nie. Ons hoef nie eers te twyfel daaroor nie. Hulle het op die straathoeke gestaan en bid in die openbaar en gevas, dan gooi hulle as op hulle koppe, dat die mense tog net misschien hulle doen dit. Hulle het gepraat daaroor en het gedoen ook, en of hulle dit gegee het, weet ons nie, maar wanneer hulle tiendes afgeforceer het, het hulle dit letterlik bedoel, en dan het hulle tot gespog dat hulle in hulle spense ingaan, en dan weeg hulle hulle kruie, die anijs en die koliander, en dan vat hulle een tiende daarvan ook nou blykbaar na die tempel toe. En toe het Jesus by daardie geleentheid gesê, hierdie weduwee wat daardie ou laaste twee pennies van haar die koperpennie ingegooi het, sy het baie meer gegee as julle wat so verkondig van die gemeetery en die geweegery. Want dit moet uit jou hart uitkom, nie uit jou sakrekenaarkie uit. En so het Jesus baie van hulle gebruike telkens uitgewys. Ons het dit al gehoor ook, oor die Sabbat, hoe hy vir hulle gesê het, waar kom julle vandaan dat mens nie goeie goed mag doen nie? Hoekom mag mens nie bietjie koring kry om te eet nie? Hoekom mag ek nie hierdie siekes genees op die Sabbat nie? Julle het daar die hele gedeelte saam met my deurgegaan. Dan draai Jesus die argument. Telkens kom hy met hulle, as hulle hom met 'n strikvraag probeer uitvang, of die disippels wil bykom, of vir hom wil bykom, oor hulle een of ander tradisie gebreek het, en dan kom Jesus eers bietjie kras op hulle neer, en dan wys hy vir hulle uit, wat is die fout wat hulle maak. Hy sê vir hulle, julle wil net gesien word. Julle is met julle lippe besig, julle probeer die mense beïndruk, en julle vat al hierdie tradisies wat die mense oor eeue oor vertel het, wat julle nie eers meer weet waar dit vandaan kom nie, en dit moet nou nie net streng nagevolg word nie, mens kan gestraf word as jy dit nie doen nie. Julle wil mense weghou van God af met al hierdie reëls en tradisies. Hy sê, dis nie God se hart nie. Dan sê hy vir hulle, maar God kyk nie na hierdie uiterlike goed nie. God kyk in die hart. Dis hoekom Jesus het nie een oomblik omgegee dat hulle hom wou doodmaak, omdat hy 'n lekker aandete gehad het in die tollenaar se huis, waar die tollenaar, die mees veragtelike Jood van alle, die Jode het die tollenaars meer gehaat as die straatvrouens. Hulle het geweet, dis nie goed nie, maar hulle het die tollenaars nog meer gehaat. En Jesus gaan eet by 'n tollenaar. En die fariseers, hulle wil ontplof. Hy eet saam met tollenaars en sondaars. Jesus sê, julle nie kom saam eet nie. Kom, is julle bang om in te kom? Kan nie daar ingaan nie, hulle sal onrein word. Jesus gee nie om dat hulle oor ons kinders, hulle noem hom 'n vraat en 'n wynsuiper. Want God ken sy hart. God ken ons harte. Hy stel nie belang of ons hierdie uiterlike tradisies en forme perfek reg doen en al die rituele nakom om almal te beïndruk. God kyk direk in ons harte in.
So sit jou sakrekenaartjie weg as jy jou dankoffer gee. Laat God in jou hart met jou werk daaroor. Dis net een voorbeeld. Want hierdie hele ding van die korban was 'n soos die my Engelse en ek het as ek 'n Joodse vriend gehad het, sou hy dit ook gesê het. Dis 'n loophole. Wat is 'n loophole in Afrikaans? Wat hulle gehad het om nie 'n dankoffer te hoef te gee nie. Ons het ook sulke goed. En daarom is daar maar en ek gaan nou nie oor geld verder praat nie. Dan dink julle dis ek wil dit nou inbring hierso, dis nie my bedoeling nie. Maar ons het baie loopholes as dit by tiendes en dankoffers kom, want ons moet eer dit en dat en hierdie en daai en dan gee ons, soos die Engelse sê, don't give God what's left. Give God what is right. Maar die fariseers was meesters daarin om alles te manipuleer, nie net die tiendes nie. Hulle die wederwees en die wese afgeskeep. Dit ons al baie gelees ook, dan sê die Here, wat is die eintlike godsdienst? Is barmhartigheid. Om te gee vir mense, om mense lief te hê. En daarom die wet, nou kom die fariseers en hulle wil hê, die jode moet die wet nie net aanbid en streng nakom, hulle moet al die onderafdelingkies ook, hulle mag nie so ver loop op 'n sabbat nie, dan is hulle in die moeilikheid. En dan sê Jesus vir hulle, maar julle verstaan nie, waaroor dit gaan nie, God kyk in jou hart, Hy kyk of jy hom eer met jou lewe, elke dag van die week, nie net op die Sabbatdag nie. Met my hele hart moet ek God dien, en daarom kom Jesus Christus na hierdie wêreld toe as 'n mens in die gestalte van 'n slaaf, en hy kom vertel nie vir ons hoe om dit te doen nie, hy bring nie 'n nuwe tradisie nie, hy paneelklop ook nie die ou tradisies nie. Hy kom wys dit vir ons. Hy kom demonstreer vir ons hoe om te lewe. Hy kom word 'n dienskneg. Hy gaan af en hy gaan sit plat op die vloer en hy was die vuil voete van sy vriende. Sonder dat hulle gevra het daarvoor, sonder dat iemand geskimp het, sonder dat die gasheer gesê het, hey, roep gou daar 'n slaaf om die voete te kom was. Jesus neem die initiatief om te dien. En dan staan hy net op en hy sê, ek het nou vir julle 'n voorbeeld gestel. Dis wat ware godsdienst is. Nee, kom ons check gou, wat is al die tradisies? En hoeveel moet daar wees en hoe lang moet dit wees en hoe kort moet dat wees? En toe hulle vir Jesus vra oor typies fariseers, nog hulle wil nou net graag die noodsaaklike minimum doen, wat is nou die grootste gebod? Toe sê Jesus, en hy het hulle dit self laat antwoord in een evangelie, aan een het hy dit geantwoord, jy moet God lief hê, jou hele hart, jou hele siel, al jou krag en jou verstand, en jou naaste soos jouself, dit is die wet van God. Maar God gee dat ek en jy ook op hom enige iets te probeer doen, dat mense dit kan sien. Maar weet dat God in jou hart kyk. En daar moet ons met hom besig wees. En soos Jesus net doen wat God wil hê ons moet doen, maar dit moet ons met oorgawe doen. Daar mag ons nie brieke hê nie. Daar mag ons nie soek vir kortpaaie en opsommings, en loopholes, en minimum nie, daar moet ons maximum gaan. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons is ook dalk maar vasgevang in eeuwelange tradisies en oorgeleverde gebruike en interpretasies, ons weet nie, dalk nie, maar dalk wel, ons sal moet gaan mooi bid en dink, wat is u hart, vir my en vir die wêreld. En wat doen ons as ons bid, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. En laat u wil geskied. Nie my wil nie, Here. Nie my koninkryk nie. Nie my interpretasie nie. Nie my tradisie nie.
Miskien wil jy ons met van vooraf leer wat dit beteken het toe jy gesê het, ek gee julle 'n nuwe gebod. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Here, bewaar ons daarvan dat ons in ons denke of optrede soos fariseer sal handel. Of sal dink, o Heilige Gees, U moet volledig in beheer wees asseblief. Volledig, volle beheer. In elke gedagte, elke gesindheid, elke hoekie van my hart en my wese. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen.